Goeiedag en weer eens welkom hier bij ons BBEE, Bybelse beginsels vir die ewigheidsekonomie, God ons leer vir die besigheid en hoe ons in hierdie dag, hierdie moeilike dag van COVID, hoe ons kan werk. Nou, ek het so week of wat terug met jou gepraat oor die beginsel, die God van dit wat oorblij. En dit het my so gestuur, want ons allemaal verloor goed in die leven en ons wonder, alles wat ek verloor het, is het vir altyd weg, is het voorbij, gaan ek ooit iets terugkry, het ek nie vraag goed nodig gehad om Godse wil te bereik nie, en al hoe meer ek daar aan werk, hoe meer kom ek achter, die Bybel is so vol stories, van jy moet sien wat jy het, jy moet sien wat's in jou hand, jy moet sien wat het God jou gegee, en as jy dit wat jy het en wat jy ontvang, net reg gebruik en in God teruggee, dan kan hy groot stories doen. Ek het al met jou gepraat oor David, wat nie aanvaar word deur die Filistyne nie, wat nie aanvaar word deur die Israeliete nie, en dan kom hy terug by sy kampgronde, by Ziklag, en dan kom hy terug by sy kampgronde, sy stad, sy dorp, en dan het die Amalekiete daar aangeval, sy vrou en kinders en allemaal weggevat, dan sy eie manskappe wil om doodmaak, het is regtig een slechte tyd in Davidse lewe, en dan sê die skrif, David het geleer om te versterk in die Here. Die story is in 1 Samuel 30, jy kan daar gaan kyk, en dan, as hy klaam versterk het in die Here, sê die Here, gaan achterna, jy sal die Amalekiete inhaal, en jy sal jou vrou en kinders en alles terugkry wat jy moet terugkry. Nou, weet ons lees hier die Bybelse story en sê, ja, dit is mooi, het mooi einde, maar weet jy wanneer jy in die middel van die story is en jy weet nog nie die einde nie, dan is dit om erg tye, nee. En bedoel, as ek en jy nou 100% seker is, 2021 sal my lewe so lyk, my besigheid sal so lyk, ek sal soveel geld hê, ek sal soveel vriende hê, ek sal soveel sukses hê, my vrou, my kinders, alles sal by my wees, gezond hê. As ons net die toekoms kan sien, wow, die lewe sal soveel makkeliker wees, nee. Nou, dis die Bybelstories, hier sien ons sommer vinnig die einde, maar David is in die middel van het. En die Here sê, gaan achter die Amalekiete aan, en jy sal hulle inhaal. Nou, 1 Samuel 30, 11, gebeur daar iets interessant. Die skrif sê, op pad kom David se manskappe af, op 'n Egiptiese man, wat in die veld lê, en bring hom na David toe. Hulle het vir hom kos en water gegee. Hulle het vir hom ook een stuk vyerkoek en 2 rooster trosse roosynkies gegee. Want hy het vir 3 dae niks geëet of gedrink nie. Kort voor lank, het hy sy krag te herwin. Nou oor die story. Wie is jy en waar kom jy vandaan? Vra David om. Ek is die Egiptenaar, antwoord hy. Die slaaf van 'n Amalekiet, my meester, het my 3 dae gelede hier agtergelaat, omdat ek siek geword het. Ons het strooptogte uitgevoer in die suidland van die Kreteense en in die gebied van Juda en die suidland van Kaleb. Ons het ook Siklag afgebrand. Nou moet jy weet, hier lê ou of hier praat ou, wat nou net David se stad afgebrand het, sy vrou en kinders weggevat het. Hier gee die Here vir hom iets wat agterbly. David het 'n keuse. Hy kan nou so kwaad word en sê, jou vuil goed, dit was julle wat het gedoen het, en op hierdie ou spring en hom doodmaak en afkap met 'n swaard. Maar David sê, die Here geef my iets wat agterbly. Jy weet, ek en jy, ons kan betyk hier die goedjies wat agterbly, so minderwaardig afmaak. Ons kan baie keer so die goed wat agterbly maak en sê, man, ek het al so baie gehad, nou is dit maar net 'n paar produkte daar in my stoor, nou is dit maar net 'n paar ou bokse wat al hê, of personeel. Jy het personeel verloor en nou bly daar personeel agter en dink jy, ja, is maar net ou tannie Saintjie wat nog daar is, of tannie die, of wat ook al, en is daar. Pas op, dit wat oorbly. Moet dit nie afmaak as niks nie. David gaan en hy begin met hierdie ou praat, en hy sê vir hom, sal jy my kan vat na die Amalekiete toe? En hy sê, ja, sekerlik. Ek bedoel, nou jy weet, hierdie ou, sy baas het hom agtergelaat, sy eienaar, om dood te gaan aan die veld vir niks, net omdat hy siek geword. Geen liefde, van laai hom op 'n perd, kom ons nurture hom, kom ons vat hom saam, hy is saam in die oorlog, hy het saambeklaar. Nee, hy los hom net agter. Pas op wie jy agterlos, mense. Pas op hoe jy mense behandel wat weggaan, hè. Maar nou kom hy en hy sê, sekerlik David, ek help jou. En David hulle agtervolg, saam met hierdie Egiptenaar die Amalekiete, gaan wys waar as hulle kamp, kry intog in hulle kamp en verslaan hierdie Amalekiete. En die skrif sê, hulle byt was so groot, hulle het meer as genoeg gehad, meer as ooit gehad, hulle eie goed, plus al die ander goed wat daai mense gesteel het, het David gekry en dit was 'n groot skat vir David. Alles het begin by dit wat agtergebly het. Ek en jy moet ontdek, wat bly agter,
En hoe gee ek het vir Here? Wie laat hy my pad langskom? En nie in woede optree nie. Nie sommer die swaard aanval, nie net sommer doodmaak, nie net sommer afskryf nie. Ons moet bid soos Dawid gebid het en ons self versterk in die Here en in hierdie tyd ons oë oophou, ons moet ons geleenthede oophou, ons moet ons harte oophou, ons moet ons verhoudings oophou. Hy sê ons weet nooit wie stuur die Here in my lewe. Hierdie Egiptenaar wat eintlik 'n vyand was, verander in 'n vriend. Hierdie ou wat eintlik besig was om teen Dawid te beklei, draai en werk nou saam met Dawid. En die Here het dit wat agtergebly het gebruik om Dawid ryklik te seën. Ek en jy moet bid en sê Here, maak ons oë oop om die Bybelse beginsels raak te sien van elke situasie. Wie's nog in jou lewe? Wie's nog by jou? Wat het die Here laat agterbly? Hoe behandel jy hulle? Hoe sien jy hulle? Hoe geniet jy hulle? So kom ek en jy kyk na die Bybelse beginsels en sê Here, as iets in iemand in my lewe agterbly, wat wil U hê moet ek daarmee doen? Met hulle doen? Hoe kan ek hulle vir U gee? Hoe kan ek hulle behandel? Wat is U wil? Bybelse beginsels is iets van Here, help my om dit wat agterbly reg te gebruik en vir U te gee. So kom ons doen dit nou in gebed. Gaan kyk wat het agtergebly in jou lewe. Kyk wat jou pad langs sou kom. Gee dit vir die Here. Vra vir hom leiding, lering en wie weet, dalk is dit juist dit is die sleutel na soveel meer in jou lewe, soveel meer wat die Here vir jou wil gee. Moet nooit afskryf dit wat agterbly in jou lewe nie. Geniet dit, gebruik dit, sê dankie daarvoor. Kom ons doen dit nou. Hemelse Vader, U laat mense agterbly in ons lewe. En ons ontdek mense, ontmoet mense. En Here, baie keer kan ons dink is niks en ag is maar net die lewe, maar dis U. U stuur hierdie Egiptiese man op Dawid se pad. Hy kon hom doodmaak want hy was sy vyand of hy kon hom kos gee en water gee. En Here, dit lei tot hierdie groot oorwinning in Dawid se lewe. En nou kom ons in ons bid. Here, maak my oë oop. Praat nou in my hart. Wys my nou wie sien ek, wat sien ek? Wys my nou wat het U voorsien in my lewe wat ek moet gebruik tot U eer. Here, ons gee alles vir U. Al die seer, al die pyn, al die verlede, almal wat ons vergewe, alles wat gebeur, gee ons nou vir U en ons sê dankie Here. U is in beheer. En U gaan nog groot stories en groot sukses en groot oorwinnings in ons lewens bring. Dankie daarvoor Here. Maak ons oop. Gee ons kreatiewe idees en planne. Laat ons raak sien wat U besig is om te doen en laat ons saam met U werk. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie weer eens en seën vir jou, ons bid saam met jou. Mag die Here jou regtig seën in al jou besigheid, al jou planne. Goed gaan, sien jou weer.